Daai morning shit, nee. Iemand het nou weer hier beweringe gemaak van hoe kosher is hy actually. Dis die woord wat hulle moes gebruik hier, maar toe wil hulle vertel hoe eerlik en oop en onpartydig is hy. Nou ja, as hy so onpartydig is. Hy het sy moer in 'n hoek gekoer toe ek 'n paar van sy clips gewys het van kak wat hy kwytraak. En ek het 'n helse pak slag gekry by YouTube. Ek gaan met julle die goed deel dat julle kan sien wat die fok hy doen. En dan maak hulle asof hulle nou, jy weet, holier than thou is. En hy images kry het ek nou nie, julle kan nou sien dat ek sê nie hierdie goed uit my kop, jy weet, uit my duim uit nie. Dis soos die video lyk in my back office. What the fuck is ek gesê is Morning Shot a propaganda channel and whatever. Okay, daar duidelik sien hy's geremove. Monetization is ineligible en ek het 'n copyright strike gekry vir die ding. Okay. So ek sê geen goed uit my duim uit nie, hoor. En dit is die groter beskrywing wat ek gekry het. YouTube sê vir my, "We've complied with the legal copyright takedown complaint for your video 'What the fuck is Morning Shot a propaganda channel?' It surely looks like it is." Okay. Dis YouTube se verduideliking. En daar kan jy sien, ek het 'n rooi kolletjie daar vir jou gesit. Die claimant is Morning Shot. Video removed. The video can't be seen or earn revenue because it was removed from YouTube. Your channel also received a copyright strike due to the removal. Okay. Dis nou daai fokkers wat vir jou vertel hoe onpartydig is hulle. Sleghetters in elk geval. Dan sê hy, "Copyright details. What happened? Your video was removed due to a copyright removal request. Your channel received a copyright strike. The video can't be seen or monetized because it was removed from YouTube." That's it. Daar is die hele storie van daai Morning Shot se shit, hoor. Jy moenie laat hulle vir julle kak verduidelik nie. Dis wat hulle is. Maar hulle haal ander ouens se goed aan. Maar as jy dit waag om aan hulle te raak, sê mos vir my die fokke goed het protection. Nee, ja. Hulle donder vlieg. Dis wat dit is. Dis wat hulle doen. Hulle het altyd groot bekke en lieg laat die kak spat, jy weet. Nou mat, as jy hom vastrap, en chunk hy soos 'n klein fucking keffertjie en hulle hol reguit na hulle Big Daddy toe. Wat? Wie is? Budgies. Nou ja. Hoor ek hy, daai Morning Shit en daai ou van die Zama was op uitnodiging van die Budgie brigades Israel toe gewees. Maak hy gou so klomp fucking stellings van ja, jy kan enigiets vra en enigiets sê en nou gaan lees en gaan luister maar na wat Eva Bartlett vir jou vertel op Telegram. Dan sal jy hoor hoe werk dit regtig daar. Hulle is propaganda smouse. Dis wat hulle is. Let wel, propaganda smouse. Want hulle verkoop daai propaganda. Hulle word betaal vir daai propaganda. Nee, ja.